disciples naar die platteland van Judea toe gegaan. Hulle het 'n kort rukkie daar geblei en mense gedoop. Johannes was ook bezig om te doop by Enon nabij Salem, waar daar baie water was. Die mense het na hom toe gekom en is daarom gedoop. Johannes was nog nie in die tronk gesit nie. Daar het toe tussen Johannes' volgelinge en die Jood 'n woordewisseling ontstaan oor die reiniging. Hulle het na Johannes toe gekom en vir hom gesê, Rabbi, hy wat oor kan die Jordaan by u was, van wie u getuig het, weet u, hy doop ook en almal gaan na hom toe. Johannes het geantwoord, niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen, as dit nie uit die hemel aan hom gegee is nie. Julle is self my getuies dat ek gesê het, ek is nie die Christus nie. Ek is maar net voor hom uitgestuur. Die bruidegom is die een aan wie die bruid behoort. Maar die vriend van die bruidegom staan en luister, of hy kom en is baie bly wanneer hy die stem van die bruidegom hoor. Daarom is ek nou met blydskap vervul. En aan ons teksvers, hierso baie belangrik vers 30, hy moet meer word en ek minder. En dit sê Johannes na hy gesê het, ek is nou met blydskap vervul, toe die persoon vir hom gesê het, kom sê het, maar aan die ander kant is hulle ook besig om te doop en allemaal is besig om soontoe te gaan. Hy wat van bo afkom is bo allemaal. Hy wat van die aarde is, hoort by die aarde en praat die taal van die aarde. Hy wat uit die hemel kom is bo allemaal. Wat hy gesien en gehoor het, dit getuig hy en toch aanvaar niemand sy getuienis nie, dan praat hy weer van Jesus nie. Wie sy getuienis aanvaar het, het daardoor bevestig dat God geloofwaardig is. God het hom immers gestuur en hy spreek die woorde van God, want God gee hom sy gees sonder enige beperking. Die Vader het die Seun lief en het alles in sy hand gegee. Wie in die Seun glo het die ewige lewe, wie echter aan die Seun ongehoorsam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. En dit is tot sover wat ons gaan lees vanavond en weer net vers 30, hy moet meer word en ek minder. En dit is ook ons thema van vanavond om hierdie reeks van ons nou meer af te sluit en om ook aan te sluit by wat ons vanochtend oor gesels het. Ons het hierdie reeks begin oor ons roeping en ek weet nie wie van u kan onthou wie se roepingsverhaal het ons die heel eerste week gedoen nie. Wie kan vir my dalk sê, dis nou wel 6 weke terug, maar wie? Moses was die tweede week, amper. Moses en Aaron was die tweede week, die heel eerste week het ons met iemand begin. Wie? Nee. Nee. Jeremia. Oeh, asof jy laat toetskryf, nee. Ons het die roepingsverhaal van Jeremia gedoen, nee, Jeremia 1. Waar die Heere van gesê het, ek het 'n boodskap in jou mond geplaas, en dit ons drie goed oor gepraat, die Heere kies ons as sy boodskapper self, hy geef ons elkeen 'n boodskap, en hy ris ons toe, om daar die boodskap te gaan uitdra. En dit was die begin van ons reeks gewees. Die tweede week het ons gepraat oor Moses en Aaron, en hoe hulle saam mekaar moes help, om hulle roeping ook te vervul. En ek weet nie of jy agtergekom het nie, maar baie van ons reeks het gegaan daaroor dat ons gepraat het oor dat ons saam in 'n roeping staan. Ons het elkeen ons individuele roeping, maar saam help ons mekaar, deur ons mekaar se hande op te hou, en dit waartoe die Here ons roep. Die week daarna het dit gegaan oor Abraham en Genesis 12, waar die Here vir Abraham geroep het, en vir hom gesê het, jy sal tot seën wees vir baie, en toe het ons gesê, dat ons roeping is altyd tot seën van ander mense. Dit het nooit net met onsself uit te waai, en is net vir eie gewin nie. As die Here iemand roep vir 'n taak wat hy vir moet doen, en dit sien ons uit al die figure in die Bybel, dan roep hy hulle met 'n taak om ander mense daarmee te gaan dien, of om vir ander mense iets te gaan sê. Dit het altyd van toepassing op waantoe die Here ons stuur. Onthou, hy gebruik ons vir 'n rede, en dis altyd in relasie tot ander mense. En toe die week daarna, die vierde week, het ons oor die grootste figuur seker na Jesus in die Nuwe Testament gepreek. Wie was dit? Paulus, ja, daar is hy. Dit is oor Paulus gepreek, nee? Die Damaskus ervaring van hoe die Here hom sy hele lewenspad kom omdraai het en gesê het, ek roep jou, ek kies jou, ek is die een wat jy besig is om te vervolg, het Jesus vir hom gesê, en toe het hy hom gestuur van daar af, en dit was 'n absolute lewe omkeer. En toe het ons bietjie gepraat oor
hoe, wat vraag je roeping van jou? Wat verg je roeping? Wat kost je roeping? En dit is gesê, je roeping kost je hele leven. Want alles wat je is, is technisch je roeping. Die week het ons mekaar gesê, en ik denk het was ook een baie goeie week in ons reeks, het ons mekaar gesê, jouw identiteit is gekoppeld aan je roeping, technisch. Dit wie jij is, dit wat die Heere jou gemaakt het, is gekoppeld aan je roeping. En die reden hoekom ons so sê, is want die Heere het in elkeen van onze harte sekere drome geplaas, hy het vir jou sekere gaves gegee, sekere talente, hy het binnen jou iets geplaas, wat jij voel, jij wil recht krijgen in jou leven, want toe jy werk in jou leven. En toe het ons mekaar gesê, dat jou roeping sal altyd in lijn wees, met die begeertes van jou hart, wat die Heere in jou geplaas het, om voor hom te werk. So ons het gesê, as jy een passie het, om met kinders te werk, dan sê die Heere vir jou roeping gegee het, om met kinders te werk, want is in lijn met jou passie, is in lijn met wat hy wil jy moet doen, want hy toch die drome vir jou gegee, vir een rede. As hy vir jou passie gegee het, dat jy goed is met finansies, of een goeie besigheidsman is, of goed werk met besighede en van die aardse dinge, het hy binnen die passie wat jy het, jou roeping geplaas. En daar moet jy jou roeping gaan uitleef, en jy moet nie op om dit te doen nie, want die Heere het jou geseën om finansies mee te help, en daarom help jy met die kerkse finansies ook, en jy help om te bestuur wat die Heere vir ons gegee het, maar ook die mense met wie jy te doen kry, het hy binnen jou roeping geplaas. En laas week, in week 5, het ons verder gegaan en toe het ons ook gepraat oor hoe pas die roeping nou in, ook met ander mense, maar hoe wil die Heere jou dan nou gebruik daar waar hy jou geplaas het in jou roeping. En vanavond kom ons dan nou by die laaste ene, en dit is eintlik om te sê waar Johannes getuig. En Johannes getuig en hy sê eintlik wie die Heere is, die een wat voor hom was, die een wat na hom kom, hy is nie werd om sy skoene vast te maak nie, hy getuig van daai een. En vanavond kom ons by die einde waar ons sê, as ons praat oor ons roeping, weet ons dat in alles wat ons doen, moet die Heere meer word en ek minder. En dis waarby ons vanavond wil stilstaan. En hierdie gedeelte wat ons gelees het, is Jesus en sy disciples terug in die platteland in Judea, waar hulle soos Johannes die Doper ook mee besig was om mense te doop. As jy in Johannes 4 vers 2 gaan kyk, sal jy agterkom dat toe was Jesus nog nie self besig om mense te doop nie, net sy disciples was besig om mense te doop. Maar hy het vir hulle gesê, hulle moet ook die mense doop. En Johannes die Doper was besig geweest om ook mense te doop, soos wat hy voorheen al was, met water, maar hy het ook gesê, ek doop julle met water, maar die een wat na my kom, sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur, nee, het Johannes ook van getuig. En dis so asof hierdie skrifgeleerde of hierdie fariseer kom by hom en hy sê maar, hierdie Jood, en hy sê vir Johannes, maar het jy geweet, daar is aan die oorkant mense wat ook doop, en hulle is besig om meer mense te trek as jy, so wat gaan nou in die gang, nee? Hoor jy daar so, dis nie een nieuwe ding waar mense ook van kerke sê, ja, maar het jy gehoor by die kerk doen hulle dit, nee? En allemaal is nou besig om so toe te gaan, so wat is nou besig om hier aan te gaan, hoekom, wat is nou fout hier, hoekom skuif die mense allemaal so toe? So, jy hoor, dis nie een nieuwe ding nie. Die persoon wou vir hom kom sê het, maar jy moet dalk bietjie jou game lig, want jy is besig om mense te verloor, hulle word aan die kant gedoop. En hierso het Johannes absoluut een koninkryksvisie, en hy sien raak wat niemand rondom hom raak sien nie, en hy sê, ek is so blij die mense gaan na Jesus toe. Want hulle moet nie by my wees, hulle moet na Jesus toe gaan. Koninkryksvisie om te weet, die werk wat Johannes daar doen, is goeie werk, maar hulle moet na Jesus toe gaan. Hy is net een richtingwijzer na Jesus toe, aan wie al die eer moet gegee word, na wie toe al die mense moet gaan, so dat hulle in hom kan glo, en tot geloof in hom kan kom. En hier het Johannes een koninkryksvisie om te sê, maar weet julle, dit gaan nie oor net wat ons hier en nou doen in ons kerk nie, maar as klomp mense wat goeie werk doen, en as iemand by die Heere uitkom en nader in die Heere kom, dan is het vir hom een goeie ding. En dan sê hy vir die mense ook, dat die bediening wat ons sien daarso, is die bediening van bo af. Hy sê vir mense, ek doop julle met die water, maar wat jou eintlik sal red, is die bediening van die doop van bo af. Jy moet gedoop word, en dan gebruik hy ook die wedergeboorte. Jy moet weergebore word, deur aan die Heere Jesus te glo, in die Heere Jesus te glo. En dit is die perikoop, soos ek vir jy gewys het, voor die skriflesing,
wat direct daarna gekom het met Jesus en Nicodemus se gesprek oor hoe word iemand weer gebore, wedergebore. En dan sien ons Jesus' reaksie op Nicodemus. En Jesus' reaksie is seker ook van die bekendste woorde in die Bybel. Hy sê, dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy nie die koninkryk van God sien nie. Dit sal jy sien in vers 3 van hoofstuk 3. En ons weet, Christene van alle tye is aangegryp deur die gedagte van opnuut gebore te word. Baie herlewings het hierdie beeld vasgegryp en mense is uitgedaag om 'n nuwe verbintenis aan God te maak in 'n proses om nuut gebore te word. En dan kom ons ook eintlik agter dat die Fariseer protesteer, maar Jesus hou vol. Hy sê, dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God kom nie. Wat uit die mens gebore is, is mens, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie verbaas wees dat ek vir jou gesê het, julle moet opnuut gebore word nie. Dis vers 5 tot 7 van hoofstuk 3. En die sleutelwoord in Jesus' opmerking in die Griekse tekst is die anothen. Dit is om opnuut gebore te word, maar dit kan ook beteken om van bo gebore te word. Jy moet deur te glo, moet die Here in jou lewe inkom, van bo gebore te word. En dis die woord wat hy daar gebruik, Jesus self, die Griekse woord, die anothen, sê hy, dit beteken om van bo af gebore te word. En dan is dit die dubbele betekenis, soos ek gesê het, wedergebore, weergebore te word, en van bo af gebore te word. En dit is Jesus' reaksie op Nicodemus. En is eintlik so interessant as ons daarna kyk, want ons sien weer Jesus verwys na 'n geboorteverhaal. Hy verwys na 'n mens kan nie kies of hy gebore wil word nie. 'n Babietjie kan nie kies of hy gebore wil word nie. 'n Babietjie word gebore, of hy dit nou kies en of hy dit nou nie kies nie, dit gebeur so. Jesus sê in vers 8, die wind waai waar hy wil. Jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar hy vandaan kom en waarheen hy gaan nie. So gebeur dit met elkeen wat uit die gees gebore is. Sê Jesus in vers 8 van hoofstuk 3. En dan kom ons achter dat dit dui nie op 'n menslike besluit nie. Jesus sê self hulle, sy eie woorde, die Messias self sê vir mense, die anothen om weergebore te word, is van bo af. Dit is om van bo af gebore te word. En dit dui nie op 'n menslike besluit nie. En dan daarvandaan die vraag, waarom hanteer baie Christene Jesus se woorde as 'n uitdaging aan mense om te kies om weergebore te word? En dis wat die mens uit hierdie teks uithaal. Ons vat die teks en dan draai ons hom net so bietjie, as ons nie 100% weet wat hy eintlik beteken, as ons in die Grieks sien wat die Here Jesus self daardeur bedoel nie, dan kom ons agter dat mense draai dit om te sê, maar ek kan kies om weergebore te word. En die kern van Jesus se woorde sluit presies menslike aksie of keuses uit. Die kern van Jesus se woorde sluit menslike aksie of menslike keuses sluit dit uit. Want die kern van Jesus se woorde wat hy hier sê, is iemand wat nie anothen van bo af gebore word, sal ooit die koninkryk van die hemel sien nie. En dan sê Jesus, daai wedergeboorte kom van God. Net soos wat 'n babietjie nie kan kies of hy gebore wil word nie, so kom die Here af en hy kom kies ons. Dit kom van God. God is die primêre speler in Jesus se woorde wat hy hier sê. Hoe ons wedergeboorte werk, weet ons nie, maar ons weet dit kom van God. Die wind waai waar hy wil. So ook werk is die werk van die Gees. Die nuwe lewe is volledig 'n geskenk van God. Die nuwe lewe is volledig 'n geskenk van God. En daarom kan ons ook die vraag dan vra vanuit ons roeping. Hoe word Jesus meer en ek minder? En ek wou nou nie vir u 'n teologiese les gegee het in wedergeboorte of wat die teks nou presies sê nie. Dit wou ook vir u gesê het, maar net ter inleiding sodat ons kan weet dat die Here kom ruk iemand uit sy sonde toestand uit vrye guns en genade alleen. En hy doen dit sonder dat ons daarvoor kan vra of kan kies of so, want die Here het geweet, as al sou ons daarvoor vra,
dat hij alreeds ons harte voorbereid het om tot op een plek te komen waar ons vir hom so sou vra. Want ons verras nie die Here as ons tot geloof kom nie. Ons word nie een ochtend wakker en sê, nou wil ek die Here aanneem, en dan sê die Here, o, okay, welkom, jy is nou hier, welkom, ek is blij, jy het ook bygekom, ek het nie regtig geweet het gaan gebeur, en die Here het geweet het gaan gebeur. Psalm 139 sê vir ons, elke dag van die leven is in die Here se boek opgeskryf, hy weet elke dag wat ons dink. Daar is nog geen gedachte in ons kop nie, of hy weet wat het gaan wees. Daar is nie een mond, wat ons woord wat uit ons mond uitkom, voor die Here nie geweet het, wat het gaan wees nie. Hy weet het, want hy is alomteenwoordig, almachtig, alomwijs, hy is ooral, hy kom ruk ons uit ons sonde bestaan uit, en hy sê, vir jou wil ek gebruik. Soos dat hy elke persoon, wat ons in hierdie reeks van 6 weke behandel het, elke persoon na wie ons gekyk het in die roepingsverhaal, Jeremia, Moses, Aaron, Paulus, wie het ons nog na gekyk, wie vergeet ek, julle moet my help, Abraham, al die mense, al 5 weke is die mense wat ons gebruik het, het die Here kom roep en kom kies en vir hulle gesê vir jou gee ek taak, sonder dat die persoon het kon kies, sonder dat die persoon daarvoor gevra het. Aaron het nie gevra die Here moet die verbond met hom kom sluit in Genesis 12, 15 en 17 nie. Moses het nie gevra die Here moet vir hom hierdie ongelooflike taak kom oplê toe hom geroep het by die brandende bos in Exodus 2 nie. Hy het nie daarvoor gevra nie. Jeremia het nie daarvoor gevra nie. Jesaja het nie daarvoor gevra nie. Paulus het verseker nie daarvoor gevra nie. Die Here kom uit vrye guns en hy sê, ek wil jou gebruik as my instrument. Ek wil jou gebruik in jou roeping. En daarom op die laaste week van ons reeks, die laaste aand, kan ek net sê, soos die mense in die foto spring en sê, leef jou roeping. En die beste manier om ons roeping te leef, is Jesus moet meer word en ek minder. Ons het werkelijk, as ons die tekst wat Jesus hier gebruik en self praat, en aan Johannes die Doper wat daarna daarvan getuig in Johannes 3, as ons dit reg verstaan, dan kom ons achter dat die Here Jesus het in elk geval alles al reeds uit sy initiatief in ons leven laat gebeur. Hy het vir ons hierdie taak kom oplê. Hy het ons so geseën en ons gebring op die plek waar ons nou is. Die beste wat ons kan doen is om te sê, Here, ek was van die begin af net eindelijk een instrument in die hand, maar iemand nog steeds al die eer kry daarvoor, iemand moet meer word en ek minder. En Johannes getuig so mooi daarvan in vers 30, wanneer hy dit sê. En daarom vra ons, hoe word Jesus meer en ek word minder, as ons ons roeping gaan leef met een absolute enthousiasme en met passie, dan weet ons dat die manier hoe ons het doen is totaal afhankelijk en leeg van onszelf. Wanneer die Here ons van bo af weer niet laat gebore word, geestelik, nee, dan gebeur daar een stuk leegmaak van onszelf. En ons moet elke dag bezig wees om totaal afhankelijk, biddend afhankelijk van die Here, onszelf leeg te maak, zodat hy deur ons kan werk. Minder van die eie ek, minder van my eie begeertes en wat ek wil, en hoe die Here, hoe ek dink die Here in my leven moet werk, en hoe ek dink die Here my moet gebruik in ander mense se levens, maar hoe hy wil hê ek gebruik moet word, en hoe hy homself in my leven kom vestig, en laat ek myself totaal sal volmaak van hom, en leeg maak van myself. En daarom kan ons aan die einde van ons reeks oorroeping, en ek hoop, u het die roeping weer in een nieuwe lig gesien, u het weer bykie iets niet ontdek, en het bykie afgestof, en besef dat die Here een baie specifieke plan met die leven het, hy wil die baie beslis gebruik, en hy wil hy ons elkeen moet saam die geestelike gebouw wees, wat een getuienis is vir hom in die wereld, nee? Ons kry het in 1 Petrus 2, die geestelike gebouw, ons allemaal is levende stene van die geestelike gebouw, en hy wil hy met jou plek inneem, binnen die roeping. Hy wil jy met jou roeping so gaan leef. En die manier om het recht te kry, is om vanavond net weer, soos ons nou voor en toe gaan hierdie jaar in, en ons roeping gaan leef, vir die Here te sê, Here, dis nie ek nie, maar dis u. Dis nie ek wat die eer kry nie, dis u wat die eer kry. Ek wil myself leeg maak, ek wil myself ontledig, myself prys gee, ons noem het selfprysgawe, selfontlediging, ek wil my eie ek neerle, my kruis opneem en u volg, minder van myself en meer van u in my leven. En as ons dit doen, dan kom die Heilige Gees en hy vat oor. En hy sê, dis hoe ek jou kan gebruik. Want jou eie wil en dit, jou eie begeerte staan nie in die pad nie,
maar jy soek na my wil, en jy soek na wat ek wil hê en wat ek begeer vir hierdie wereld, en dis hoe ek jou wil gebruik. En dis die manier hoe ons hierdie reeks kan afsluit, deur na al die figure te verwys, en te kyk en weer te dink oor hulle lewe, wat ons al genoem het, en mooi hulle roepingsverhale weer bestudeer, en sien, maar alhoewel onder protes, meeste van hulle, het die Here vir hulle kom sê, ek wil jou gebruik, jy is vir my goed genoeg, jy is die instrument wat ek in my hand wil plaas, en alhoewel jy nie dalk wil nie, of het lyk vir jou dalk te moeilike taak, as jy aan my vashou, totaal afhankelijk, leeg van jouself, dan sal jy dit regkry. Dan sal jy kan doen wat ek wil jy moet doen, dan sal jy die wereld kan gaan verander, in een goeie manier soos wat die Here Jesus wil hê ons moet, dan sal jy kan lig en gaan sout wees, in een donker wereld, in een wereld wat smaak verloor het, dan kan jy dit gaan wees. En die manier, die beste manier om het te doen, is om vir die Here te sê, totaal afhankelijk, leeg van onszelf. En al die figure in die Bijbel, die vereiste wat die Here aan hulle gestel het, is hy het vir hulle kom sê, as jy aan my vashou, sal jy het regkry. As jy in my kracht dit gaan doen, sal jy dit regkry. En dis ook om ons nou, met die vooruitsig van ons jaar wat aanstap, en lijdenstyd wat klaarmaak die einde van die maand, en Pinkster waar ons uitsien, dan weet ons, totaal afhankelijk en leeg van myself, kan ek gaan doen wat die Here wil ek moet doen. Ek kan het doen as ek kan hom vashou, want dan weet ek, hy sal vir my die kracht gee. Spesifieke roeping, spesifieke mense wat hy stuur, en ons is allemaal deel daarvan. Jy is ook deel daarvan. En kom ons maak dit hierdie jaar, een jaar wat ons roeping so leef, dat mense waarlik sal kan sien, hierdie mense, hierdie gemeente weet wat van hulle verwag word. Hulle weet wat hulle roeping is. Kom ons wees totaal afhankelijk, ons hou vas in die Here, en ons maak ons self leeg. Amen. Here, dankie dat ons soveel uit die woord uit kan leer, en waar ons hoor ook Johannes die Doper getuig van u. En hy sê, Here, u het die bevoegdheid gegee, en u het ons elkeen kom niet maak, van bo af geestelik. En daarom weet ons ook, dit is vir ons so mooi, as ons weet, u kom doen dit in elkeen van ons lewens uit vrye guns en genade alleen. Dankie Here, dat ons dan van daar af kan weet, ons het dit alreeds verniet ontvang. Ons kan dit ook nou verniet gaan uitleef. En dat ons weet, u vra van ons om aan u vast te hou vir krag. En u sal ons daar die krag gee. Dankie Here, dat ons weer energiek hierdie week kan ingaan met ons roeping. En kan weet, u stuur spesifieke mense op spesifieke tye oor ons pad, om 'n verskillende lewens te maak, en om ons roeping te leef daar waar ons werk, in ons nabye omgewing, en binne ons konteks. Seën ons ook nou, Here, en dankie dat u vir ons hierdie reeks gegee het, sodat ons meer kan leer, en ons roeping ook uit verskillende aspekte, kon leer en ervaar, soos wat u dit vir ons kom gee het. Seën ons nou, Here, en seën ons die rest van hierdie aand ook, laat ons sal stap in totale afhanklikheid van u, en ook leeg van onszelf, maar ons kruis opneem, en u totaal en al met ons hele hart sal volg. Amen.